Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxadeo Tuinroete. Goeiedag vriende, as ons nog ontmoet het nie, ek is Gerard en dis my voorreg om vir jou baie welkom te sê by Doxadeo Tuinroete se aanlyn boodskap vandag. Voor ons in die boodskap induik, kom ons bid eers saam en ons sê vir die Here dankie vir hierdie tyd wat ons saam kan spandeer. Hemelse Vader, baie dankie dat ons tyd kan eenkant sit en kan besig wees met U, met dit wat U vir ons wil sê en dit wat U besig is om te doen, nie net in ons lewens nie, maar reg rondom ons in die hele wêreld. Dankie vir U Heilige Gees en dankie dat ons op U vandag kan staatmaak, dat U deur die Bybel met ons gaan praat en in ons ook gaan werk, Here. U woord is kragtig. Die Hebreërskrywer sê dit dring diep in en ons bid daarvoor vandag, dat U woord diep sal indring in hoe ons dink oor dinge en hoe ons sien en dat daar verandering sal kom, Here, verandering wat gaan help dat ons die lewens leef wat U ons geskep het om te leef. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. So dis ons tweede week van ons reeks His Glory, Our Story, wat natuurlik ook ons jaartema is. Elke keer as ek dit sê, die woorde sê, dan is daar vir my so 'n gewig daaraan, 'n significance daaraan. Het voel regtig vir my of ons die hele jaar opgebou het hiertoe, maar ons het verlede week gesien, dis nie net ons wat opgebou het na 'n sekere punt toe nie. Dis eintlik God wat 'n pad met geskiedenis gestap het, dwars deur die Bybel opgebou het na 'n punt toe. En daai punt is Jesus. Die Bybel sê in Hebreërs 1 vers 1, in die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete. Maar nou, in hierdie laaste dae, het hy met ons gepraat deur die Seun. Dis waaroor hierdie reeks gaan. Ons kyk na die Seun, ons kyk na Jesus en sy heerlikheid, His glory, en in sy heerlikheid ontdek ons wie ons is. Wat maak ons hier? Waaroor gaan die storie van ons lewens? Nou vandag gaan ons aan in 'n sekere sin met waaroor ons verlede week gesels het, maar voordat ons verder gesels, wil ek jou uitnooi om 'n sinnetjie te lees en om dan te dink, wat beteken hierdie sinnetjie vir jou? Dit gaan baie vinnig wees, net so 'n halwe minuut. So sit gou die sinnetjie op die skerm en dan lees jy en dan dink jy gou vir 'n halwe minuut, wat beteken hierdie sin vir jou? Die betekenis van hierdie sinnetjie hang natuurlik af in watter taal jy dit gelees het, né? Nou miskien het jy al hierdie storie gehoor, die bekende storie, Dallas Willard, 'n baie bekende skrywer en spreker. Hy het baie Christene reg oor die wêreld gehelp om te ontdek weer dat ons disippels van Jesus is. Ons leer by Jesus. Hy kom op 'n stadium, hy's 'n Amerikaner dink ek, as ek nou reg onthou, of hy is nou al by die Here. Hy kom op 'n stadium om in Suid-Afrika te bedien en 'n dominee het nou vir my die storie vertel. Hy bedien by 'n gemeente daar in die Kaap. En dit is, ek dink dit was 'n NG Kerk, maar toe hy in die kerkgebou inkom, toe sien hy daar op die kansel, hang daar so 'n banier, ons noem dit 'n kanselkleed dink ek. En op die kansel is die woorde wat jy nou gelees het. En hy stap agter in die konsistorie en daar wil hy nou saam bid voor die diens begin. En terwyl hulle so saam is, sê hy vir die mense, hy voel nou eintlik 'n bietjie stupid,
want dit lyk vir hom die boodskap wat hy vandag vir die gemeente wil bring, hulle ken die boodskap al baie goed, want hulle het dit tot geborduur daar op daai doekie wat daar hang daar voor die kansel. Jesus is here. En die mense help hom toe nou reg en sê, nee, ons is Afrikaanse gemeente en in Afrikaans beteken dit eintlik iets anders. Jesus is Here. Jesus is Here. Jesus is here. Vriende, in 'n sekere sin voel dit vir my of daai twee verskillende tale, daai sinnetjies, die heerlikheid opsom, die heerlikheid van Jesus. Jesus is Here. Dis waaroor ons verlede week gesels het. Die woordjie Here, Griekse woordjie is kurios, en ek lees net gou, net dat jy kan sien hoe die Bybel hierdie woordjie gebruik, hoe dit in die wêreld van daai tyd gebruik was. Paulus praat in Efesiërs 6 met ouers, en dan sê hy, julle moet nie julle kinders terg nie, paas, maar julle moet hulle opvoed in die tug en vermaning van die Here. Hier is dit nou 'n hoofletter, maar in die Grieks was dit nie 'n hoofletter nie, maar ons weet hy verwys na die Here self, na Jesus self. In sy tug en vermaning moet hulle die kinders opvoed, maar net die volgende sinnetjie, diensknegte, wees gehoorsaam aan julle Here. Dan praat hulle van die baase, die eienaars van die diensknegte. So die woordjie Here was net 'n woordjie kurios wat beteken iemand met gesag. As jy baas is, het jy gesag oor jou slawe. En natuurlik, hoe meer gesag jy het, hoe meer gewig dra die woordjie Here as dit aan jou gekoppel is. Nou hier is wat die Bybel, die Nuwe Testament vir ons sê, en dis waaroor ons laasweek gesels het. Jesus is die koning van die konings. Hy is die Here. Ons het laasweek hierna gekyk, as God met ons praat in die seun verwys na 'n klomp aspekte, maar eintlik net na een realiteit. Die seun wat God vir Dawid beloof het, wat vir altyd koning gaan wees, met ander woorde die laaste koning, die seun van Dawid. God het ook in daai belofte gesê, dat God sal vir daai seun van Dawid 'n vader wees, en hy sal vir hom 'n seun wees, die seun van God. En dat ons ook gekyk na Daniël 7, die seun van die mens, dis mos hoe Jesus oor homself gepraat het, wat met die wolke gekom het tot by die Ancient of Days, die oue van dae, God self, en aan hom is 'n koninkryk gegee, oor alle nasies, alle volke sal hom dien, en aan sy koningskap sal daar nooit 'n einde wees nie. Die laaste koning, die seun, Jesus is die Here, die een met die ultimate gesag, die laaste gesag, Jesus die Here. Ons het ook na die preek van Petrus gekyk, Handelinge 2, die eerste preek oor Jesus, maar daar's vir my so 'n mic drop oomblik in daai preek. As Petrus nou praat, en hy haal nogal hierdie beloftes aan, wat God vir Dawid gemaak het, dat God uit sy nageslag, uit die Christus gaan opwek, die opstanding. En dan hierdie woorde, die hele Israel moet nou vas en seker weet, God het hierdie Jesus, wat julle gekruisig het, Here en Christus gemaak. As hy die mic gehad het, sou hy hom net daar laat val het. Hy bring hierdie eenvoudige visserman, vol van die Heilige Gees, bring twee wêrelde bymekaar. Here, in die wêreld waarin hulle gelewe het, die Romeinse ryk, al vir langer as 100 jaar, het Petrus hulle onder die Romeinse heerskappy gelewe, voor dit onder die Griekse heerskappy. Hulle is gewoond aan empires, en op hierdie stadium, Caesar is Lord, die Here. Dis die titel van die keiser. In daai wêreld is daar 'n groep ander mense, van die Jode, wat verwag het, dat God, wat alles geskep het, gaan die laaste sê, in die wêreldgeskiedenis. Hy gaan 'n koning stuur, en hulle het op 'n sekere manier oor daai koning gepraat, die Messias, dis 'n Hebreëse woordjie, wat beteken gesalfde. Hulle het liedere oor dit gesing, en hulle het gewag, op hierdie stadium al vir amper 500 jaar, wanneer gaan die seun van mens kom, wanneer gaan die seun van Dawid kom, wanneer gaan die seun van God kom, wanneer gaan God sy gesalfde koning, dis wat die woordjie Messias beteken, die gesalfde gee. Hulle het hierdie lied gesing, Psalm 2, die konings van die aarde neem stelling in, en die heersers span saam teen die Here, Jahwe, en sy gesalfde Messias.
Nou vind ek interessant, en miskien klink dit nou so 'n bietjie na geskiedenisles, maar dit is baie belangrik vir my en jou om te weet waar die woordjie Christus vandaan kom, want dis wat Jesus die meeste genoem word, die Christus. Later het dit geword amper soos 'n ander naam vir Jesus, Christus. Ons het in ons Hebreërsreis hier oor gesels en ek wil nou sommer hier so 'n commercial bereik, as jy nog nie ingeskakel het nie. Ons skop nou af met ons tweede siklus. Jy kan nog inskakel, jy kan inhaal, skakel in en haal in en wees deel van hierdie reis. Maar daar het ons gesien, wanneer hulle hier sing, die Jahwe en sy gesalfde, die woordjie Messias, baie jare voor Petrus se preek, het hulle al begin om hulle Bybel in Grieks te vertaal. Hoekom? Want baie Jode met hierdie vreemde empires wat oor hulle heers het, Hebreëus, die taal waarin die Ou Testament geskryf is, het hulle nie meer gepraat nie meer geken nie. Amper soos in baie wêrelddele vandag waar Engels oorgeneem het en nou is dit maar die enigste taal wat mense ken. So iets het gebeur. So wat hulle toegedoen het is hulle het hulle Bybels in Grieks vertaal sodat die mense nog kan aanhou hoop vir die gesalfde, die Messias wat kom. Maar in hulle vertaling is daai gesalfde Christus, die Grieks, Christus, waar ons woordjie Christus vandaan kom. En hier's wat dit nie was nie. Dit was nie 'n naam wat iets beteken nie. Ons is vanoggend in 'n gesprek en 'n klompie studente en een van hulle sê sy naam beteken gawe van God. En dis vir hom so mooi en so significant elke keer as sy naam genoem word, gawe van God. Nou dis nie wat Christus is nie. Christus is nie die naam van iemand wat iets beteken nie. Die woordjie Christus beteken gesalfde. Gesalfde wat? Die liedjie gaan aan. Dan spreek hy, dis Jahwe, met hierdie konings en hierdie nasies. Wat sê hy vir hulle? Ek self het my koning gesalf op Sion, my heilige berg. En dan praat die koning, die gesalfde koning. Ek wil die vaste besluit bekend maak. Die Here het vir my gesê, jy is my seun, vandag het ek jou verwek. Dis mos in Hebreërs 1 en dis later in Hebreërs ook. Vra dit van my en ek sal volke gee as jou erfdeel, die uithoeke van die aarde as jou eiendom. Hebreërs sê die seun wat die erfgenaam van alles is. En dis hoekom hierdie oomblik die mic drop oomblik in Petrus se preek is. Want in 'n oomblik sê hy, in 'n wêreld waar almal weet Caesar is Lord, God het hierdie Jesus wat julle gekruisig het, Here en Christus gemaak. Die koning waarvoor julle gewag het, hier is hy. Die Here van alles, tot die uithoeke van die aarde, is nie meer die keiser nie. Jesus is die Here. En vriende, ons het verlede week hieroor gesels, dat dit die eerste en die ding is wat die Nuwe Testament die meeste sê oor Jesus, dat hy die koning is. Petrus drop die mic, hy het die His glory aangekondig. Hy is die Here. 3000 mense op daai dag besluit om hulle by die beweging te voeg, van mense wat glo dat daar 'n ander Here is. Jesus is die Here. Hy is die laaste koning. 3000 mense aangesluit, eintlik is dit nie hoe Lukas die storie vertel daar nie. Hy vertel dat daar elke dag, van daai 3000 af, elke dag mense bygevoeg is. Maar hier's hoe hy dit vertel. Die Here, kurios, Jesus is die Here. Die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Maar as Jesus nie weg hemel toe nie, hoe is hy dan nou besig om mense by te voeg? Vriende, vir die grootste deel van my lewe is dit hoe ek oor Jesus gedink het. Dat hy het sy werk klaar gemaak en toe sy hemel toe en nou is dit die Heilige Gees se beurt. Maar dis nie hoe hierdie mense geglo het en gelewe het nie. Lukas beskryf, dis die Here wat hier aan die werk is. Hy voeg mense by. Ek gaan so 1 of 2 voorbeelde nog noem, uit Handelinge uit. Net in die volgende hoofstuk, Petrus en Johannes en daai lamman wat gesond geword het, en die mense is verbaas, want hulle almal weet hy's lam gebore, en nou preek Petrus vir hulle, en hier's wat hy vir hulle sê. God het, nadat hy sy diensknegt Jesus laat opstaan uit die dood, hom heel eerste na julle toe gestuur,
om julle te seën. Nee, Petrus, jy is verkeerd. Dis julle wat hier staan en is die Heilige Gees wat werk. Jesus is in die hemel, hy's weg. Het hy nie so gesê nie? Dis presies wat Petrus nie hier sê nie. Hy's nie weg nie. God het hom gestuur, al kan julle hom nie sien nie. Dit wat nou hier aan die gebeur is, mense wat bygevoeg word, mense wat nou bekeer en in Jesus as Here begin glo, dit is die Here, die Kurios, wat aan die werk is. Dit klink nie vir my soos 'n Here of 'n koning wat weg is nie. Dit klink vir my soos 'n koning wat net nie gesien word nie, maar hy is aan die werk. En vriende, vir my was dit so. Dit was eers toe ek ontdek dat Jesus die Here is, hy's koning, wat ek vir myself begin vra het, en ek sê weer, ek blameer nie ander mense nie, ek blameer myself, dat dit 'n geloofskrisis gevat het, vir my, om te vra, wie is hierdie Jesus, in wie ek glo, van kinds af. Ek het net altyd gedink, ek moet 'n verhouding met hom hê, en ek is lief vir hom, en hy is lief vir my, maar ek het hom nooit probeer leer ken vir wie hy is nie. My verhouding met hom het meer gegaan oor my ervaring van hom. En toe ek deur die krisis gaan en ek ontdek, Jesus is Here, hy is die laaste koning, toe besef ek, maar dan maak dit geen sin as ek dink hy's nie hier nie. Want hoe kan 'n koning nou begin heers, maar dan waai hy vereers? Die president het die campaign gewen en nou gaan hy op lang verlof en hy sê, okay, ek sien julle oor 'n paar jaar. Nee! As God nou vir Jesus ingestem het, hy is die Here, hy is die Christus, hoe weet ons dit? Petrus het gesê, julle het hom doodgemaak, God het hom uit die dood uit opgewek. As hy die Here is, dan heers hy, dan moet hy teenwoordig wees. Jesus is here. Is dit nie wat Jesus self gesê het nie? Toe hy oor sy heerskappy gepraat het. Matteus 28 vers 18. Aan my is gegee alle mag, dis alle gesag, in die hemel en op die aarde. Gaan julle dan heen? En daaroor gaan ons nog baie praat. Our story, maar dan weer His glory. Hy het alle gesag, Jesus is Here en kyk, ek is met julle tot aan die volëinding van hierdie era. Jesus is Here. Jesus is here. His glory. Our story. En miskien gaan dit my en jou ook tyd vat en herhaling vat. En hoe meer ons ontdek dat Jesus regtig die laaste koning is, hoe meer gaan ons ontdek dat hy regtig teenwoordig is, want hy is besig om te heers. Miskien net nog 'n stukkie uit Handelinge uit, net om te wys hoe die eerste kerk dan nou geglo het, die gelowiges geglo het oor die Heilige Gees. Op 'n stadium, miskien ken jy die deel van die verhaal, het Paulus hulle 'n bietjie rondgeval, daar was nie rigting nie, hulle het probeer om in 'n sekere provinsie in te gaan, Asië, om vir mense van Jesus te vertel, en dan sê Handelinge 16 vers 6, die Heilige Gees het hulle verhinder. En toe probeer hulle by 'n ander dorp, Missie het hulle gekom, en hulle probeer om na Bethanië toe te gaan, maar die Gees van Jesus het hulle nie toegelaat nie. Heilige Gees, Gees van Jesus, is dit twee verskillende geeste? Nee. Die Heilige Gees is hoe Jesus heers. Dis hoe Jesus nou met ons is. Jesus is here. Die eerste kerk het geglo en so gelewe. Jesus is Here and Jesus is here. Ons lewe in sy teenwoordigheid, want hy is aktief besig om te heers. Hy is Here. Daarom is hy teenwoordig en hy is aan die werk deur die Heilige Gees. Ons sal in die maande wat kom nog baie hieroor gesels, vriende, maar dit lyk regtig so. In die skrif, Hebreërs en ander plekke, ons het al oor Hebreërs 'n bietjie gesels, toe Jesus met sy offer, sy dood aan die kruis, toe hy in die hemel is, as hoëpriester met sy offer, toe hy in die hemel ingaan, toe verander daar iets tussen hemel en aarde. Onthou, ons het al hieroor gesels, ons het nou vrye toegang. Hebreërs 10 stel dit so, broers, ons het dus vrymoedigheid deur die bloed van Jesus om in te gaan na die heiligdom.
Nou die storie agter hierdie woorde is natuurlik in die Ou Testament was daar 'n tabernakel, later die tempel en dit was in 2 dele wat geskei is deur 'n baie dik gordyn, 18 meter hoog, ek dink 6 meter wyd, ek dink amper 10 sentimeter dik. En net die hoëpriester 1 keer 'n jaar agter daai gordyn kon ingaan in God se teenwoordigheid. Daai gordyn het geskeur. Onthou jy, toe Jesus sterf en sê, dit is volbring. En Hebreërs sê, toe hy met sy offer in die hemel in is, toe verander dinge. Nou het ons almal vrymoedigheid om in te gaan in die heiligdom, langs 'n nuwe lewende weg wat hy vir ons geopen het, deur die voorhangsel, dit is deur sy liggaam. Toe die liggaam van Jesus geskeur is, en toe hy uit die dood uit opstaan, en toe hy in die hemel ingeneem het, toe verander die hemel vir ons. Dis nou 'n troon van genade, en ek en jy het vrye toegang. Een van die prentjies wat jy kan indink is, as kinders, as mense die kinders is van 'n koning, is daar 'n ander tipe vrymoedigheid om in te gaan en te praat en die aandag van die koning op iets te vestig. Ons is daai mense. Ons het vrymoedigheid. Die Engels is 'n confidence, dis 'n vrye confidence. Nie meer eksklusief nie meer afstand nie meer net sekere mense nie. Elke een van ons, as ons met God praat, is dit wat besig is om te gebeur. Ons is voor die troon. Dis wat Jesus reg gekry het met sy bloed. Maar dis nie net ons wat toegang het tot die hemel nie. Hoor, Efesiërs 4 stel dit baie treffend en hierdie was nou vir my 'n dealbreaker. Efesiërs sê dat Jesus, die een wat neergedaal het, uit die hemel het hy mens geword en toe is hy aan die kruisdood, deur sy kruisdood is hy nog verder verneder. Maar dieselfde een wat neergedaal het, dit wat hy daar accomplish het opgevaar tot bo alle hemele. Hoekom? Sodat hy weg is? Nee, lees hoe daai sinnetjie eindig. Sodat hy alle dinge kon vul. Dis nie net dat ons toegang het tot die Here, die koning se teenwoordigheid nie, dis dat die koning nou alle dinge kan vul. Dis die offer van Jesus en ons gaan nog baie oor praat in die maande wat kom, ook in ons Hebreërsreis, weer vir jou vra asseblief skakel in. Maar dis wat Jesus reg gekry het, iets tussen hemel en aarde het verander en ons leef nou in die teenwoordigheid van die koning. Ons lewe daar. Jesus is here. Hy's aktief besig om te werk en is baie treffend. En miskien het jou kop nou 'n bietjie gedwaal, maar ek wil nou gou vra vir jou aandag. Die oomblik wat Paulus klaar gepraat het oor Jesus wat nou alle dinge kan vul, begin hy praat oor die liggaam van Christus en die gawes wat God gee. En ons wat Jesus al hoe beter leer ken, die seun van God al hoe beter leer ken, en ons groei tot volwassenheid, omdat ons nou dien, soos die koning kom dien het. Hier is die prentjie wat ek kry. Toe Jesus fisies in die hemel ingaan, toe maak hy fisies vir ons plek, sodat hy nie net oral teenwoordig kan wees nie, maar sodat hy deur sy gees in ons kan woon, en ons nou deel kan neem aan sy koninkrykswerk. Hier's die plek wat Jesus vir jou gemaak het. 'n Plek in sy koninkryk om saam met hom te werk. En dis hoekom jy nie net toegang het tot hom in die hemel nie, maar hy in jou lewe kom woon het deur sy gees. Jesus is here. En die rede hoekom hy nie fisies hier is, dat mense hom kan sien. Kan jy vir 'n oomblik aan dit dink? As hy nog fisies in geboue, in vertrekke moes kom, dan is dit waar mense die koninkryk sou beleef. Daar waar hy fisies is. Maar omdat hy nou in die hemel is, kan hy alle dinge vul. Hy's oral koning. Hy werk nou en hy werk veral in en deur die mense wat aan hom behoort. Die mense wat glo, Jesus is die Here. In hulle lewens, Jesus is here. Natuurlik werk hy in ons wêreld deur die Heilige Gees orals. En ons is baie keer nie bewus nie. Maar hy werk op 'n baie spesifieke manier in
sy liggaam, die liggaam van Christus, die gesalfde koning. So vriende, hoe leef ek en jy dan in die koning se teenwoordigheid? En ek dink ons gaan hier tyd moet spandeer, want dit was my journey, dit het my tyd gevat, baie herhaling om te besef, die eerste en die meeste ding wat die Nuwe Testament waar Jesus sê, is hy is die Here, hy is die laaste koning. En so gaan dit miskien tyd vat om hierdie in te oefen, maar hoe doen ons dit? Nommer 1 deur geloof. Dis wat die Hebreërs sê. As hy sê ons het vrymoedigheid en ons het 'n groot priester oor die huis van God, laat ons ingaan met 'n opregte hart in volle geloofsversekerheid, met ons harte besprinkel, vry van 'n slegte gewete. Jesus se vergifnis is so volkome dat ons gewete nou skoon is. Ons gewete is skoon voor die Here, en as daar iets is wat pla, dan gee ons dit net dadelik van hom, en sy bloed bedek alles. Ons word volkome gereinig deur sy bloed, sodat ons met vrymoedigheid kan ingaan. Wat jy hoor, is deur geloof. Dis deur geloof. Vriende, is dit nie wat Hebreërs oor en oor sê nie? Geloof, dis nie deur wat ons sien nie. Ja, Jesus het gesê, kyk, ek is met julle, maar dis nie kyk met die oë nie. Met hierdie oë lyk dit baie keer nie of Jesus die Here is en Jesus is hier nie. Dis baie keer hoe dit lyk met die oë, maar ons kyk op 'n ander manier. Geloof is 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Onthou jy dit? Hebreërs 11 vers 1. Geloof is die bewys. Dis hoe ons lewe in die teenwoordigheid van die koning. En omdat ons dit glo, beoefen ons dit. Ek sê jou wil uitnooi om elke dag en elke plek waar jy kom, hierdie belydenis te maak. Beskrywer sê dit oor en oor. Hy sê nogal in hoofstuk 10 verder, laat ons styf vashou aan die belydenis van wat ons hoop, sonder om af te wyk, want hy wat die belofte gemaak het, is getrou. Wat bely ons? Jesus is Here. As jy by 'n plek kom, as jy by jou werk kom, as jy in jou huis kom, as jy in jou kerk kom, ja, definitief, maar as jy in die straat by 'n winkel kom, as jy by mense kuier, Jesus is Here en Jesus is hier. Bely dit. Bely dit sodat jy bewus kan wees, meer en meer bewus. Het jy al agtergekom, partykeer is iets daar, ons is net nie bewus van dit nie. So hoe groei ek en jy ons bewussyn? Deur te glo en te bely. En belydenis is meer as net om te sê, Jesus is Here en Jesus is Here en ek glo dit regtig. Maar om dan so op te tree. Iemand het baie goeie raad gegee vir dit, om dit wat ek gewoonlik vir myself sal sê, om te swaai in 'n gesprek met die koning. Ek sal baie keer vir myself sê, joh, ek eet nou lekker, of joh, dit is 'n mooi aand, of kyk die sonsondergang, of kyk hoe mooi lyk die see vandag. Net daai kan omgeswaai word in 'n gesprek met die koning, en ek raak meer bewus van, die koning is hier. Een van die dinge wat my en jou baie help om bewustelik te leef met die teenwoordigheid van die koning, Jesus is here, is aanbidding. Een van die betekenisse van die Griekse woordjie vir aanbidding is nogal gesig teen gesig. Jy hoor dit, dit is hoe die eerste gelowiges gedink het. Petrus in daai selfe preek na die lamman, sê hy vir die mense, bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis kan word, en tye van verkoeking van die aangesig van die Here mag kom. Ons lewe van aangesig tot aangesig, al kan ons nie sien nie. Dis die realiteit waarin ons lewe. Gesig teen gesig. So 'n mooi beeld. Paulus sê dieselfde ding. Hy praat op 'n stadium met die Korintiërs gemeente oor mense wat hulle moes vergewe. Weet nie presies wat daar aan die gang was nie, maar dan sê hy as daar mense is wat hy vergewe, was dit ter wille van hulle, en dan sê hy dit het hy gedoen voor die aangesig van Christus. Dis mos hoe die Ou Testament gepraat het oor God se teenwoordigheid. Sy aangesig skyn voor sy aangesig. Ons lewe nou voor die aangesig, en aanbidding help jou om Jesus te prys, om hom te erken. Dit help jou, dis amper soos om jou gesig teen sy gesig te sit. En aanbidding is nie net om al die wonderlike dinge te sê nie. As jy jou gesig naby iemand se gesig sien hulle jou emosie, né?
Hopelik kan jy sy emosie ook sien, sy vreugde. Hy's met vreugdeolie gesalf. As hy na jou kyk, is daar vreugde, daar's opwinding oor wat hy besig is om in die wêreld te doen, waantoe hy met die hele skepping op pad is. Hy is so opgewonde. Daar's soveel vreugde, soveel oortuiging in sy gesig. Maar partykeer in ons gesigte, daar's issues in ons lewens en partykeer sukkel ons om te sien. Dan is die uitnodiging, bring daai dinge. Jou koning is die koning wat jou ook dra, hy is jou herder. Jou koning is die een wat saam met jou deur moeilike tye gaan. Jou koning is die een wat jou bemoedig. Hy is jou grootste supporter. Jesus is die een wat my en jou in staat stel om hierdie lewe te leef. Maar kom ons leef dan voor sy aangesig. En dan 'n laaste ding wat ek sal wil noem. Die Hebreërskrywer maak dit baie duidelik. Hy sê, laat ons ook daarop toelê om mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade, sonder om ons eie samekoms te verwaarloos, so sommige se gewoonte is. Vriende, die kultuur waarin ek en jy elke dag lewe, is 'n kultuur wat sê, seeing is believing. Sien is glo. Ons funksioneer anders. En ek en jy kan nie op ons eie anders funksioneer nie. Die Here het in sy wysheid vir ons 'n gemeenskap gegee. Ander gelowiges. En dis wanneer ons saamkom, ek dink nou aan ons feesdienste, saam die Here aanbid, saam hoor uit die woord uit Jesus is die Here, saam weet dat ons nou 'n week ingaan en oral waar ons kom, Jesus is Here, Jesus is here. Dis wanneer ons hierdie pad saam stap, wat dit ons help om uit geloof te lewe. Nie uit wat ons sien nie, maar uit ons geloof uit. Geloof is die bewys van die dinge wat ons nie sien nie. En daarom moedig die Hebreërskrywer ons aan en ons moet mekaar aanmoedig. Aanmoedig in die eerste plek die byeenkomste, die plekke waar daar omgewings is waar hierdie geloof versterk word. Waar ons saam aangesig tot aangesig. Daar gebeur mos 'n wonderlike ding as jou gesig by iemand se gesig is. Jy kry daai persoon se perspektief. Wanneer ons so saam is en ons kry die Here se perspektief op dinge. Dit bemagtig ons vir wanneer ons in hierdie wêreld, oral waar ons gaan, lewe. Dit bemagtig ons om te lewe. His glory. Jesus is Here. Jesus is here. En ons gaan volgende week om hier optel as ons verder gesels oor His glory, our story. Maar kom ons vertrou die Here. En kom ons begin dit beoefen, ons geloof, ons belydenis. Elke plek waar ons kom. Jesus is Here. Jesus is here. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U nie weg is nie. Dankie dat U eintlik nou nog nader aan ons is. Deur U Gees, die Gees van Jesus, die Gees van Christus. Christus in ons. Ek leef nie meer nie, Christus leef in my. Dankie vir U nabyheid, U teenwoordigheid. Dankie dat ons U nou persoonlik kan ken, want U is hier. Die koning is hier. Van aangesig tot aangesig. En Here, dankie dat U Gees ook ons help om vanuit hierdie geloof te lewe. Geloof dat ons vrye toegang het. Dat ons enige tyd, enige plek bewus kan wees van U teenwoordigheid en met daai oortuiging kan lewe. Dankie Here, help ons om dit te beoefen. En Here, help ons om enige plek waar ons kom te sien dat dit wat U gedoen het, dat U nou in die hemel is, maak dat U nou alles kan vul. Jesus is Here. Jesus is here. En Here, lei ons in hierdie heerlikheid, U heerlikheid, om te lewe vanuit daai perspektief. Ons lewe in U teenwoordigheid, die teenwoordigheid van die koning. Ons bid dit in U naam, en terwyl ons hierdie week verder journey met hierdie onderwerp en in groepe gesels, dankie dat U ons help om dit ons vertrekpunt te maak. In Jesus se naam. Amen. Vriende, dankie, dit was lekker om saam met jou te kuier en ons kuier weer volgende week saam.